Sonde, wat is dit? Wie het dit? Waar kom dit vandaan? Kan ek daarvan vrykom? God het ons geskep om te leef saam met hom, en om te leef saam met ander en om mekaar te help, en om te leef in die skepping, om dit te bewerk en op te pas. En in hierdie verhoudings gee God vir die mens alles wat hy nodig het, maar hy stel 'n grens. Ek kan nie met God of ander mense of die skepping maak wat ek wil nie. En daar in die tuin gebeur dit toe. Die slang laat die mens daardie grens oortree en die mens begin twyfel oor God se goedheid. Die mens wonder of God die waarheid praat. Die mens wonder, kan ek nie self God wees nie? Die gevolg, die mens oortree die grens. Die man en vrou raak bang vir mekaar, hulle kruip weg vir God. Hulle raak self gesentreerd en probeer die skuld aangee. Adam blameer vir Eva, Eva blameer die slang. Die verhoudings is stikkend en ons sien die gevolge vandag nog. Baie mense ken nie vir God nie en wil nie vir God ken nie. Mense mors met hulle self, met mekaar en met die skepping. En dit is sonde. Die verstoring van God se shalom. Sonde breek God se shalom, sodat niks heel is nie. Dit steel hierdie vrede en seën. Dit is sonde, ons diepste nood voor God. En ons is skuldig. Ons het eienaarskap en verantwoordelikheid hierin. Ons staan skuldig en ons dra by tot die verstoring, die breek van God se shalom. Maar daar staan geskrywe in 1 Johannes 1 vers 8 tot 10, dat ons nie moet lieg oor ons sondes nie, dat ons nie die skuld op iemand anders moet pak nie, dat ons sondes moet bely, en dat ons God moet vertrou, hy vergewe ons. Want jy, wie jy is wie God sê jy is in Jesus, en jy is geskep in die beeld van God. Jy is Godsin, jy dra sy beeld. Hierdie beeld maak van jou 'n helper, om God se vrede te bring, om heel te maak en te seën. Jy is vergewe, gered in Jesus alleen, deur sy genade, versoen met God. Jy is nuut gemaak. Amen.